Maar deur die wonde van die Here het daar genesing gekom. Ek glo nog steeds dieselfde Here wat destyds gewerk het, is in staat om vandag en môre nog steeds dieselfde wonders te verrig. Ek glo aan dat die Here kan blinde oë oopmaak. Ek glo dat die Here dowe ore kan oopmaak. Ek glo dat die Here stommes kan laat praat en krepeles kan weer loop. Elke siekte, man, ek gee nie om wat dit mag wees nie, maar ek sê vir u, deur sy wonde het daar genesing gekom. Halleluja! En so in die atmosfeer gevaar die Here die atmosfeer skoonmaak. Ek bewaar 'n lugruim skoon. Ek gee nie om hoeveel manifestasies gedoen was nie, maar die feit dat die Here in die dorp is. Halleluja, is die lugruim skoon. En so bestraf ons in die atmosfeer elke demoniese gees. Ons bestraf in die atmosfeer elke mag manifestasie wat gevoer word uit die duisternis uit. Elke demoon, elke bose gees, elke heersende mag wat heers in die lig. Ek het nuus. Die salwing van die Here breek die juke. Dis die salwing van die Here wat die verskil maak. Ek gee nie om uit watter oord in noorde, suide, weste en ooste jy kom nie, maar die feit dat die Here in die atmosfeer is, steek ek my hand uit en ek spreek lewe in jou atmosfeer. Ek spreek lewe in jou lewe. Vir jou toe. Elke deur wat vir jou toegemaak is, ons maak hulle los, ons maak hulle oop in die naam van Jesus.